Risikobeheer het ten doel om die frekwensie en impak van potensiële risiko's te verminder terwyl 'n veilige en doeltreffende werksomgewing bevorder word. Die beginsels en doelwitte van risikobeheer is fundamenteel in die bereiking van organisatoriese veerkragtigheid. Die kernbeginsel van risikobeheer is om risiko's proaktief te identifiseer, te assesseer en te verminder. Risikobeheer het ten doel om verliese te verminder, bates te beskerm en die organisasie se reputasie te beskerm. Doeltreffende risikobeheer behels ook die nakoming van wette en regulasies wat wetlike beskerming verseker. Nog 'n doelwit is om onsekerheid te verminder, wat organisasies help om meer ingeligte en selfversekerde besluite te neem. Risikobeheerstrategieë moet in die organisasie se kultuur geïntegreer word om effektief te wees. Laastens, risikobeheer moet ooreenstem met die organisasie se algehele doelwitte en strategieë. Die beginsels van risikobeheer lei organisasies in die effektiewe bestuur en vermindering van risiko's. Die primêre doelwitte sluit in die beskerming van bates, die versekering van voldoening en die bevordering van 'n kultuur van risikobewustheid.